Oké, jou sy plan jylle sak, lyk basis soos die oukie, jy gaan hom oopzip, en dan het jy al jou sy plan jylle. Tempenne mag dalk hierin wees, al dan nie is hy die kombuis. Kyk maar net. Kyk, jy het een paar kleiner flappe en een paar ander dele, ons gaan nou als mooi in detail verduidelik. So net eers gauw vir julle net wys hoe die sy plan jylle werk. As jy kyk op jou sypaneel waar die twee ritsluiters by mekaar is, so jy sien daar so groen kleerkorekie, as jy hier so loer, daar is ons die groeniekie daar, ok, daar waar die twee by mekaar kom, is waar jou ritsluiter begin, so ons haak kom daar in, daar kan jy sien, daar is die twee groen kleere by mekaar, ek hoef my so hou met een hand smief, en ons hup hom op. Kijk, sy panele werk poot tot poot, so jy het individuele panele, hulle zip aan mekaar vast, so om gauw te wys hier binnen, het ons een grysiekie, dit is so een charcoal kleur, dan gaan ons na een witte, dan het ons een donkerblauw of een koningsblauw, ons het een lichtblauw, en dan jou swart. Die swart een begin van die kant van die spaarwiel af, al die rest begin van die voorkant van die waaf van die yskaskant af. So jy zip van die voorkant van die waaf om hierdie kant toe. Ok, draafskirt is in 2 of 3 dele. Hier is die boobab. Die boobab het 3 dele. So, jy het een korter stukkie van achter. Dit is jou achterste een. So, hy gaan inruig van die ene kant tot die andere kant toe. Hy maak vir jou daar toe. Dit is die achterste een. Die voorste een is die langer een. So ek nou sê voor is op buise kant, jy sal sien uit die cut-out waar jy nie inruig nie, waar jy by die trappie neerdruk en oor die wiel gaan. So daar is ons die cut-outs vir die trappie, hy gaan op dan nou weer van voor tot achter en hy gaan dan vir jou daar toe maak. Alles welkom aan mekaar aan die onderkant, die rest van die sypanele het alles wings, achter die zips en ja, die laaste deel is wat ons noem die magazine bag, hy ruig voor of boe oor jou draafskir en hy maak die gat vir jou daartoe by jou wiel. Dan sê jy lekker beskik wees. Ok.